Psalm 95. Kom ons val in eer betoon voor hom neer. Kom ons buig. Kom ons kniel voor die Here, ons Skepper. Hij is ons God en ons is sy volk. Sy kudde, sy skape, deur sy hand versorg. God ons Vader en die Here Jesus Christus, gee aan julle allemaal genade en vrede. Ons loof en ons prijs die Here saam.